Vandag bid ek dat die vrede van God jou hart sal vul met hoop en lig. Dat jy hierdie nuwe dag sal tegemoet gaan met geloof, vertroue in sy heilige krag. Mag jy sy teenwoordigheid naby ervaar, sy hand in elke oomblik sien. Mag sy liefde jou omvou en sy genade jou deur alles dra. Vandag bid ek oor jou lewe dat die Here voor jou uit sal gaan. Wanneer vrees en storms jou omring, sal sy vrede steeds bly staan. Jy is kosbaar in sy oë, diep geliefd deur God se hand. Hy is jou toevlug, jou verlosser, veilig is jy in sy plan. Mag die Heilige Gees jou versterk, jou lei op elke nuwe pad. Mag hy jou herinner elke dag, jy stap nooit alleen, nooit verlaat. Mag al jou bekommernisse wyk, want die Here is naby. Hy is jou sterkte en jou skuilplek, in sy arms is jy vry. Vandag bid ek oor jou lewe dat die Here voor jou uit sal gaan. Wanneer vrees en storms jou omring, sal sy vrede steeds bly staan. Jy is kosbaar in sy oë, diep geliefd deur God se hand. Hy is jou toevlug, jou verlosser, veilig is jy in sy plan. Mag jou woorde lewe spreek, hoop en lig vir elke mens. Mag sy engele oor jou waak en jou veilig hou in elke grens. Mag elke deur oopgaan volgens sy wil en nuwe seisoene voor jou lê. Geen wapen teen jou gevorm sal ooit die oorwinning kry, want die oorwinning is reeds behaal, in Christus leef ons vry. Hy seën jou hande en jou voetstappe en lei jou elke dag opnuut. Vandag bid ek dat Jesus leef en deur jou helder sal skyn, dat sy liefde jou sal dra en sy guns altyd joune sal bly. Die Here sal vir jou stry, jy hoef net stil te wees. In sy teenwoordigheid is vrede, in sy liefde is daar genesing. In Jesus naam, amen. In Jesus naam, amen. God sê in sy woord, die Here sal vir julle stry, julle hoef net stil te wees.